Wat is jou beste raad of dopa vir 'n babbelas? Yes. Onthou, ek het nou gesê ons kan boeke skryf oor batting en oor sekere goeters en oor jou mental state. Jy kry baie verskillende vorms van babbelas, né? Jy kan hom van 'n weegskaal vat van 1 tot 10 en elkeen gaan ietsie anders verg van jou. Ek bedoel, partykeer is dit net 'n bietjie water, partykeer kom 'n bietjie rehydrate by. Partykeer gooi jy dan 'n Berocca as jy by 2 uit 10 kom en soos hy opwerk, dan begin jy by 'n skaapbout eindig. 'n Vetterige skaapbout wat in 'n oond is. Ek het al peanut butter gedoen wat gewerk het. Unbelievable, so 3 happe peanut butter. Obviously die ou cream sodas, ICC. Hierdie goed gaan ek nou try. Hierdie Jollivers, ek kan nie wag om hulle go te die gee cream nie. soda, die groen ambulans. Ja, daai is 'n Wat Essentiale het nog nooit vir my gewerk. Daai doen niks. Dit laat my net langer kuier en ek voel nog slegter die volgende dag. Ja, hy vang jou so 'n paar dae na dit eers. Ja. Nee, ek gaan hierdie ouetjies try. Maar ek het al daai goed al probeer, maar op die einde van die dag, en dit is snaaks genoeg, as jy jou mediese fonds goed invul en jou lewensversekering, een van die vrae is, het jy al ooit 'n drankie geneem om jou beter te laat voel die volgende dag? En my antwoord is ongelukkig ja. So dit is 10 teen in die beste ding. Jy Dis die moet beste. iewers net man word en maak dit 'n bier oop en just go for it. Ja. Haal 'n doring met 'n doring uit. Ja. Veral as jy die Vrydag aand verkeerd gekry het en die volgende dag eers speel die Bokke, dan moet jy nog eens maar 'n biertjie oor neem, maar dan voel jy na 'n uur dan sê jy weer daar op die bar en Bokke, jy weet. People, people.